Hallo, ek is John de Villiers van Plaas Media en na 'n lang pad staan ons uiteindelik hier so by Loriza Brahman se plaas hier buite Nietverdien, so 60 km voor Gaborone en ons is hier om hulle produksieveiling by te woon. So kom gerus saam en kom kyk so 'n bietjie wat aangaan. Ek is Louis Meyer van Loriza Brahman in Noordwes, Suid-Afrika. Ons boer nou hierso al derde generasie of geslag en ons gaan nou na ons vierde geslag wat nou oorvat die boerdery en aangaan daarmee. Die beeste wat ons hierso sien het ons aanvanklik vir onsself begin, vir ons eie kommersiële kuddes en die aanvraag het toe oorgeloop na kopers wat gesien het en wat toe kom begin bulle koop het hier by ons. Die eerste beeste is in 1960 uit Amerika uit ingevoer Suid-Afrika toe. Waar my pa en my oupa die beeste begin het en probeer het om 'n beest met baie melk en gehardheid en 'n beest wat goeie vrugbaarheid het. Die vorige wat ons gebruik het daai jare het ons 'n probleem gehad met vrugbaarheid en ons het agtergekom in 'n beesboerdery het jy die drie goed wat werk is, jy moet vrugbaarheid, melk en groei hê en die hele Loriza kudde word gebaseer op daai drie bene. Want dis die enigste drie bene waar 'n kommersiële boer regtig kan geld maak uit. Die beeste wat ons hierso vandag sien, en deur die jare baie verander. Ons het hoër beeste geteel op 'n stadium, korter beeste. En wat ons nou vandag sien is wat ons glo is die middel van die pad, dis die beeste wat die beste deur die land preform of wat werk en ons markte wat ons uitbrei in Afrika en Kenia en Tanzanië doen baie goed en die mense is baie tevrede met die beeste. Dit is 'n beest wat gehard is, hy loop maklik en hy is vrugbaar, goeie testies, goeie skeerders en dis die goed wat ons hoop wat op ons kliënte sal verbeter op hulle kuddes en hulle sal versterk finansieel. Die baie belangrike ding wat Loriza wat uitstaan, soos julle hier kan sien, is ons makheid. Ons het moet 'n beest hê wat nie temperamenteel is nie. Die Brahmane het 'n baie slegte naam gekry rondom temperament en Loriza het deur die jare het ons baie sterk daarteen geselekteer en waar ons nou vandag is, waar ons hierso 70 bulle aanbied. En enige van die 70 bulle kan jy gaan aanvat, jy kan hom vryf, jy kan gaan kyk. En as jy hom nie te veel hinder nie, sal hy jou toelaat om hom te krap en hy sal dit selfs geniet ook. Die vroulike diere poog ons altyd om meer melk te kry, want ons glo dis die goedkoopste energiebron wat jy kan kry vir 'n kalf. Dit kos jou niks nie, die koei moet dit net doen en as jy baie melk het, kan jy 'n kalf wat kan groei en dit kan omsit op die ou einde in wins in jou sak. So ons vroulike diere wil ons 'n vroulike dier daai wat baie melk het met goeie eier en spene wat hoogs vrugbaar is. Die veiling vandag, ons verwag 'n klomp mense hierso later deur die dag en die aanbod vandag is die 70 bulle en dan so 150 kommersiële beeste verse en 70 stoetverse wat ons aan die mark vandag vrystel vir die mense om te kom koop. En ons hoop die mense sal baie gelukkig wees en ons hoop dat dit sal vir hulle
finansieel tot voordeel is, wees, want daar is nie iets anders wat hulle sal verseker om terug te kom, tensy hulle financiële voordeel daar uit kon trek. Dames en heren, ons groot om daar van 36 naam hier en kyk hoe mooi, goeie lengte op die bilbie naam hier wat julle en ons gaan om die raam hier wie sê. 50,000 naam hier wat julle op 3, 30,000 naam hier op 30 nou, 30,000 naam hier op 30,000 andere